Dag sê en welkom weer by Ligkinders. Vandag se aktiwiteit is 'n lekker maklike enetjie. Ons leer die kinders om hulle Bybelboeke te ken. So kom ons kyk gou na die prentjie. Hier kan ons sien is daar 'n boekrak met al die boeke van die Bybel in. Maar van hierdie boekies se name is weg. Nou dit is die doel vir die kind om daai Bybelboek name te gaan soek en om te pas waar hy behoort. Daar waar hy moet wees in sy spasie. Wat nou lekker is, ek het vir julle twee weergawe hiervan gegee. Julle sal sien die een is bietjie makliker en dan is daar nog 'n weergawe waar daar ander boekies uitgelaat is, sodat dalk nou 'n bietjie moeiliker is. Maar dan het ek ook 'n derde opsie vir julle gegee. En opsie nommer 3 is al die name is weg. So vir die wat so bietjie meer gevorderd is, kom ons kyk hoe ver kom hulle om van Genesis tot Openbaring al hulle Bybelboekies op te noem. As daai boekies dan nou ingevul is, is hulle vry om dan nou so ook dit in te kleur en die ding te sit waar hulle dit wil sit. Ek gaan ook vir julle byheg onder in die link 'n klaar ingekleurde weergawe met al die Bybelboekname in vir jou om te sien. Maar die doel is vir die kind om te gaan soek in die Bybel waar die goed is. Nou ja, toe, ek hoop julle het 'n lieflike dag. Julle moet hierdie enetjie geniet saam met julle kinders. Onthou, al die materiaal is onder in die link. Voel vry om enige vrae te vra enige tyd of comments te los. Julle moet 'n lieflike dag hê.